Dit was die mooiste troue in die geskiedenis. Het jy al ooit so 'n stunning bruid gesien? Ek het net oog gehad vir jou. Jy en my poplappie gehad het. Want haar wimpers die hele tyd gefladder het, was net 'n fase. Was ek en jy nie ook net 'n fase nie? Ons seun is 'n dief. Hy het 'n plaas se geld wat verspaar het en hom gesteel. Dis is wel my. Jy is nie hier om nuwe vriende te maak nie. Ek betaal jou vir 'n diens. Die agentskap het my verseker ek kan staat maak op jou diskresie.